Sjoe, Karla, ek hou nie van. Wie? Hoekom? Is jy okay? Ek het hom net getrip, sorry. Hoekom is dit so donker hier binne? Ek weet nie, maar ek hou nie daarvan nie. Dit is so. Ons moet lig kry. Jy het nog Is nie dit lig geen nie. load shedding? Die liggie. Die liggie. Ek het. Ah, fantasties. Dit help nie so baie nie. Dalk moet ons 'n kers ook aansit. Oh my goodness. Oh, hier's 'n kers. Hoe toevallig. Ja, baie toevallig, né? Nee? Hou vas. Nice. Moet ek die lig op jou kers skyn? Ja, dalk so, dan kan ek sien wat ek moet doen. Ek wil nie myself brand nie, jy weet. Dis waar. Ja. Kom ons doen dit. So. Wat doen jy? Jy help nie. Hou dit Wat is daai? Ah! Doen nie, doen nie. Dis lig. Ja, en toe was al lig. Daar's 'n goggel. Ek dink jy is meer 'n gogga nie. Ja nee, ek hou nie van die donker. So, wat doen julle? Daar's load shedding. Ja, ek hou nie van die donkerte Nee, nie. iemand het net ek het net iemand het die goed afgesit, julle hoor. Ai, dis lig. Oh, Ja, nee, ek dink die seuns het een van die knoppies geteter of Ja. iets. Oh, Daar is ons remote. Kom ons sit net hier. Ag, Dit maak verskriklik. kom ons sit net hier alles aan en Sjoe, help jy ons, want ek was nog al goed hier reg. Ek kry alles op data en alles. Ek dink die seuns het weer kom karring aan die knoppies of something. So hou vas julle, ons kry gou alles net weer reg. Daar's sy. Daar's hy. Ons is weer terug en aan die gang. Ja. Ja. Ek is bly daar is lig. Ja. Laat daar lig wees. So jy praat so van lig, so ons is juist besig om te praat van Ooh. lig in die Lig in donker. die donker. Ja. Lig in My die lig. donker. Ja, ons is al besig om te sing. Okay. Ons praat oor lig. Ons het nou met die suster gepraat van 'n fakkel wat skyn, wel wat lig gee in Olimpiese spele. Hulle is Dis 'n fakkel. Sy stok met 'n lig gevlam. Stok met 'n vlam. Stop met 'n vlam. Sy stok met 'n vlam. Stop met 'n lig. Ja, dis al flissies. Nee, stok met 'n vlam. Okay, so in elk geval Kers met 'n lig. dit maak lig. Ah. Dit maak lig, dit maak lig, dit maak. Okay, so. So nou kom ons gaan nou net na lig toe. Okay, so ons praat oor lig. Laat jou lig skyn. Laat jou lig skyn, Karla. Dis hy. Okay. So, okay, ons terug. So, voor ons verder gaan, ons is besig met wat, net? Kom ons begin by die begin. Adam en Eva. Nie daar begin nie. Met ons doen wat? Ons doen die For the amazing race by die huis. Yeah. Ja, okay, so waar begin daai? By Adam en Eva. Nee, By Amazing Race. Jesus. Oh, by Jesus. Ja, sy onthou Johannes 3 vers 16 wat sê ons Jesus het in die kruis sterf vir ons. Ja, vir ons, So ja. ons moet ons hart vir Jesus gee. Ja, ons hartjie. Jep, en dan kan ons begin met Amazing Race. Ja. Verstaan jy? Okay, ons het daai net reg. Okay. So dis belangrik, dis belangrik, dis belangrik. Alright, so. So kom ons kyk gou-gou. Ons het gesê. Wie is die afrigter? Jesus. Jesus is ons afrigter, want hy het klaar die pad gestap, so hy weet presies wat om te doen. So Ja. hy is die beste afrigter, want hy doen Yes. alles en hy weet hoe en wat en waar en wanneer. Ja. Daai is ons begin. En ons einde. En En ons alles. Ag, is te mooi. Baie mooi. Ja, ek weet, ja, dit is baie. Dit is asof ons weet wat Ja, nee. Okay, in elk geval. So, volg die voorbeeld van Jesus. Jesus is ons afrigter en ons moet sy voorbeeld volg en ons lig laat skyn. Want hy stel die voorbeeld. Ja. Hy skyn sy lig. Ons so. Okay, goed. So nou, toe kom ons by hierdie ene. Toe kom ek by hierdie ene af. So. Het jy nou gesien as jy hoog by daar, wat ek kyk net as jy pad se naam wat jy so ry en dan kyk jy oor Kaapstad uit nie. Leeuwkop? Ek ken dit baie. Ek ken dit Leeuwkop. Ja, okay. Maar of jy gaan staan op Leeuwkop of jy gaan staan op Taalberg, dis nou veilig om die aande te doen nie. Maar Ja. op 'n stadium dan kan jy oor die hele Kaapstad kyk. As jy net liggies. Ja. So, dis as ons Bloemfontein toe ry, dan ry ons ook so deur die dis nie Karoo nie, want dit is Vrystaat. En op 'n stadium dan sien jy hoe skyn dit daar in die verte. Dan is Bloemfontein se liggies. So jy kan dit nie wegsteek nie. So nou, hierdie vers sê in Matteus 5 vers 14 sê Ek kry skoon hoendervleis. Kyk uit, okay. Dankie, Gabba. Sny die hoendervleis vir die asseblief. Kyk, so hoender vanaand julle. Lekker hoenderhand hoendervleis. Kan ons teruggaan na die punt toe, want dit het niks met niks te doen nie. Okay. So ons gaan nou kyk. Goed. Ons gaan nou kyk na skyn, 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 skyn. Skyn. Ons gaan dit sing nie. Okay. Skyn. Matteus Julle. Skooi. Okay, so Matteus 5 vers 14 tot 16 sê, "Julle is die lig van die wêreld." Ons is die lig van die wêreld as ons Jesus in ons hart het. Ek het nou net die seuns gesê. Toe sê hulle ja, sonder Jesus is ons in die duisternis. Met Jesus is ons in die Lig. lig. So, Skyn jou lig, sonder Papa. Jesus in die duisternis, met Jesus in die lig. In die So, lig. In die lig. julle is die lig van die wêreld. Goed, so 'n stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Jy kan nie eendag oor die stad sit nie. So almal gaan die stad sien as 'n liggies aan is, is daai stad. Tada, almal Dit is sien 'n baie pixelated stad. Ja. Dankie vir daai observasie. Okay, so ons gaan na die volgende storie. Die volgende deel sê ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie. Net tot 'n lamp staan. So as die krag afgaan, as Eskom nou nie so ding doen nie, dan is ons nie die flits aan en ons sit die flits onder die bed nie of onder 'n emmer nie, want dan help dit nie. Jy sit Okay. ook nie 'n kers onder die emmer nie. Nee, Daar hulle sit mag baie- 'n kers los hulle uit sy ouers. Los nie. Ja, jy los vir my. Jy gaan lank wag. Ja, okay, so die punt bly staan. Ons sit nie die lig onder iets nie, ons wil dit kan sien. Okay, En dis dis net belangrik. So ons moet dit, want as ons dit reg doen, dan gee dit lig vir almal in die huis. Okay, so ons moet dit reg doen. So laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader in die hemel verheerlik. So ons moet ons lig laat skyn. As ek my lig laat skyn, beteken dit wat ek doen en sê wys na die Here. Ja, dit Okay. bring jou hulle Ah, nader. ja, so dit wat ek doen en sê moet nou nie moet mense nie wegstoot van die Here af. Moet mense nader trek. Trek. Ja, okay, so ons het daai een. Okay, goed. So volgende deel. Ja, Hierdie klein liggie van my. Ek sal hom laat skyn. Ek het nie geweet daar's Afrikaans ene nie. Maar okay, terwyl ons nou so gaan, kom ons kyk eerder na Efesiërs 5 vers 8 tot 9. Ek dink dis baie beter. So, omdat ek nou nog gepraat van die duisternis en lig, so Efesiërs sê, vroeër was julle in die duisternis, maar nou in die Here is julle lig. So, sonder Jesus is ons in die Duisternis. Net Jesus is ek in die Lig. Okay, so as ek my hart vir Jesus gee, is ek in die Lig. So as ek my hart vir Jesus gee, is ek 'n kind van die Here. en lig. Ja. Lig. Dankie. So hy sê dan, leef dan as mense van die lig. Uit die lig kom alles voor wat is dat Goed en reg en waar is. So dis wat dan my mond en dan my gedrag moet uitkom. Goed Ja. en reg. Reg en waar, want dit trek mense nader aan die Kan Here. dit nog een keer doen? Goed en reg en waar. Want dit trek mense Nader. Want dis goed en Reg en waar. Okay, dink julle dit hoor. Want dan gaan dit nie weer vergeet nie. Okay, so dit is fantasties. So terwyl ons nou dit onthou, want ons weet 'n tydjie raak die pad 'n bietjie moeilik. Dan kom daar Hindernisse. hindernisse. Daai eiers. Moenie dit eet nie. Ja, dis simpel goed. Okay, is oor die eiers wat jy was laat as gevolg van, oh, okay, so ek het dit nou. Eiers. Maar eiers is gesond vir jou. Dis my Jy moet jou sworn enemy. Jy moet net jou wekker regstel en betyds wakker word en dan genoeg tyd dis vir die eiers. Okay, so nou Ek wil laat kom. kom ons gaan terug na Hebreërs toe. Want Hebreërs sê, partykeer is daar goeders wat verkeerd loop. Soos die eiers. Soos die eiers. Okay. So terwyl ons dan soos 'n groot skare geloofgetuienis rondom ons het, soos 'n klomp ons nou altyd saam. Daar's mense wat ons aanmoedig, daar's mense wat saam met ons hardloop. Kom, Okay? kan ons hard So, saam. laat ons elke las, ons die las afgooi en ook die sonde wat Afgooi? die sonde en ook die sonde goed wat ons maak as ons sukkel, né? Ons moet afgooi en ook die sonde en laat ons die wedloop wat ons voorlê met volharding hardloop, die oog op Jesus. Okay, so al raak het moeilik, hou jou oë op Jesus. Okay, goed, dis belangrik. Dan, hier kom doen Johan se gunsteling vers. Terwyl ons hardloop, ons gaan nou sien wat lees. Terwyl ons hardloop en ons lig laat skyn, moet ons onthou ons het 'n opdrag. Die opdrag sê, gaan na al die nasies toe en maak hulle my Disipel. Ja, so ons moet mense gaan vertel. Ons moet Ja, en aanhou keer ons gedrag. Want dis goed en En reg en waar. Ek het daai op my. Ek dog dit gaan vergeet nie. Okay, so, in elk geval, daai goeie, so ons moet bly vertel. Ons partykeer weet ons nie of iemand al haar vir Jesus gegee het nie. So ons moet aanhou vertel en vertel, want ons het 'n opdrag gekry. Terwyl ons hardloop, terwyl ons lig laat skyn. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Want ons is by die einde. Waar is ons eindpunt? Die ewige lewe. Hier is daai ene. Kan jy nie lees nie? Ons gaan dit weer Ek kan nie. Ons gaan, want wat is ons eindpunt? Die ewige lewe. Michelle het dit gelees, so dis hoekom sy dit reg het. Ja. Ek kan nie lees nie, waarvan praat jy? Okay dan, goed, so. Onthou nou, ons moet ons liggies laat skyn. Is jy okay? Nee. Okay, so fokus nou. Ons moet ons liggies laat skyn. Ja. Sonder Jesus is ons in die Duisternis. Met Jesus is ons in die Lig. Okay, so ons moet onthou. Ons moet ons liggies laat skyn en want alles wat Goed. O ja, is goed, sorry. Goed en Reg en waar. Wat sê weer? Goed en reg. Come on. Goed, reg en waar. So, alles wat goed en reg en waar is, moet by ons mond en by ons gedrag uitkom. Goed, ja, so reg ons en lig waar. laat skyn. Okay. So terwyl die krag nog aan is, gaan ons koffie drink. Yes, ek kan baie lekker koffie kry. Want Michelle gaan ons die koffie maak, maar moenie vir Min haar sê weet nie. Sy weet nog nie, so terwyl die krag nog aan is en kom ons gaan kry koffie, want Michelle gaan dit maak en dan ons